Wil jy jou Ami stories neerskryf vir jou geliefdes, 'n kosbare nalatenskap, maar jy weet nie waar om te begin nie, of jy weet nie of jy eintlik alles meer so goed kan onthou nie, of jy wil graag die inligting korrek deurgee en eintlik weet jy net nie waar om hiermee te begin nie? Hier is nou jou kans. Memoirs van 'n Soldaat help elke weermagveteraan om sy of haar Ami stories neer te skryf. Soos Dana Snyman onlangs sê, soveel van ons het te lank stil gebly oor ons ervarings in die weermag. Bevry jouself en vertel jou storie so eerlik as wat jy Ek wil nou 'n militêre opdrag uitwerk. En daai opdrag is die stories moet uitkom. Dit moet geskryf word. Klaar. Anders gaan ek vir Albertus Venter vra om te reël dat ouens ratelwiele klip, met rateltrekstange gejaag word en push-ups doen. So ek is nou hier saam met Anay Pretorius. Sy het hierdie wonderlike idee uitgebring, Memoirs van 'n Soldaat. En ek dink dis 'n uitstekende idee. Die boekie het vir jou allerlei voorbeelde binne-in van hoe memoirs moet lyk, maar dan het hy ook plek waar jy jou storie kan skryf. En wat baie oulik is, sy het 'n handleiding saam met dit om vir jou idees te gee waaroor moet jy skryf, sodat jy jou ondervinding en jou ervarings in die weermag kan vir die mense kan uitstip in 'n boek, veral vir jou familie. Al jou stories, alles wat met jou gebeur het, alles wat jy graag wil sê en graag wil skryf, veral oor jou ondervindinge in die weermag, sit jy in hierdie boek en dis 'n fantastiese nalatenskap vir jou kinders en jou kleinkinders. En ek dink enige ou wat 'n veteraan is, moet so iets in die hande kry en moet so iets doen, want elke persoon se stories is uniek. So kontak vir Anay Pretorius. My seun se naam was Arnay, dis hoekom ek dit nou verkeerd kry. Maar kontak vir Anay Pretorius en bestel jou boek sommer vandag.